Ek het $13,900 verdien in Januarie. Die moeilikste maand hier van die plaas af. My naam is Renet, bly in Tzaneen, stalleer perde en ek het gewonder hoe kan ek geld maak aanlyn? En nou kry ek dit reg om $13,900 maande te hê. Dis oor die 200 000 rand wat ek gemaak het in een maand. Nou julle, ek het in my lewe nog nooit so 'n groot paycheck ontvang nie. Hoor hoe gesels die hoenders saam met my. Hoe lekker is dit om op 'n oggend soos hierdie vry te wees, op te staan wanneer jy wil, jy het nie 'n baas nie en jy kan oor die 200 000 rand maak in een maand. Nou hoe doen ek dit? So ek het vir my 'n webwerf opgestel en ek verkoop 'n dollar produk op daai webwerf. Dollar is mooi, want hy's altyd sterk. Nou as ek vandag 'n $900 produk verkoop, het ek oor die 15 000 rand binne in my bankrekening. As ek 10 sulke produkte verkoop het, het ek al klaar 150 000 rand. Nou ek verkoop $5 produkte. Die duurste een is $1400, die kleintjie is $100 en ek het 'n mengsel van daai 5 produkte verkoop gedurende Januarie en dis hoe ek uitgekom het met my $13,900. Hoe verkoop ek dit? Ek bemark op TikTok, Facebook en Instagram en dit vat my net 2 ure elke dag, maar dis opgebreek in 15 minute hier, 20 minute daar, 30 minute daar. Dis maklik, dis eenvoudig. Jy het nie risiko nie, want wanneer jy produkte verkoop op jou webwerf elke maand, ons verdien 'n 100% profijt en ons gebruik die Legacy Builder program. Nou elke keer wanneer jy 'n produk verkoop, hou jy daai hele 100% vir jouself. Jy het nie 'n subskripsiefooi nie. Jy het minimale uitgawes vir jou besigheid. Op die 100 tot $900 het jy zero uitgawes. Op die groot $1400 program het jy 'n $17 'n maand uitgawe, maar dis bitter min. So nou maak jy elke keer wat jy geld maak, maak jy 100% profijt, maar jou bankrekening is gekoppel met jou webwerf. So daai geld kom direk in jou eie bankrekening in. Daar's nie 'n middelman nie. Dis nie 'n piramideskema nie. Jy is so styke het jy jou eie online shop waarop jy produkte verkoop. Nou ek is 51 jaar oud en ek word geklassifiseer as 'n tech dummy. Die kinders lag baie vir my. Maar ek het geleer by Michelle O'Neil, 'n wêreldklas bemarker, hoe om 5 eenvoudige, maklike stappe te volg elke dag wat my 10 minute hier, 20 minute daar vat tussen my perdewerk deur en tussen my familie spandeer tyd saam. En dis hoe ek dit reg gekry het om te verstaan hoe om hierdie te doen. Jou stelsel is klaar vir jou opgestel. Dis soos 'n hele klaar opgestelde besigheid wat jy een keer koop en jy verkoop hom weer 'n keer. En wanneer jy 'n produk verkoop, soos ek sê, is dit 'n 100% profijt binne in jou bankrekening. Hierdie gee vir jou finansiële vryheid, want jy kan van enige plek af werk en meer tyd saam met jou familie spandeer. So ek wil vir jou vra, kontak jou bemarker. Jou bemarker gaan 'n pad saam met jou stap en jou help om jou besigheid op te stel. Maar boek 'n Wi-Fi call en begin daai besigheid van jou, want dis die moeite werd.